Hallo my liewe TikTokkers, ek is nie 'n groot maak persoon met kos nie. As ek alles in een bak kan gooi, dan doen ek dit. So ek gaan met julle 'n resepie deel. Dis sommer ons gooi bymekaar. Alright, kom ons begin. Eers het jy lekker hoenderstukke, gerasperde wortel, 'n ui. Hier is al die speserye wat ek nou gebruik. Dit gaan rys wees, kookolie, knoffel, Worcestersous sous, chutney, spice for rice, sweet and sour sojasous, klein bietjie tabasco, dan het ek tomato paste en cubes. Hier het ek die cubes opgelos in kardemon. So kom ons begin. Ek het ingegaan en my Worcestershire sous speserye, nie sous nie, op die hoender gegooi. Dan is dit die wortel, die ui, die knoffel wat in is. Ek sit dit net so bo-op. Bietjie sojasous. Het ek die spice for rice in en ek het die tomato paste in en ek het 'n paar tabasco druppels in, hang af van jou smaak. Nou gaan die smoked paprika inkom. Ek het dit ongelukkig nie vir julle gesê nie. Dan gooi ek my chutney en my olie in. Dan gaan hy so lyk, hierdie enetjie en dan daai enetjie. Dit is alles na smaak. As jy nog sout wil ingooi, gooi jy. Onthou net, hierdie is sout al klaar. Ek het alles nou net reggesit. Nou gaan ek die rou rys net so opgooi. Julle, ek aai maar om te kyk hoeveel rys en hoeveel mense julle is. Dis die eerste een. Ek gaan nou die tweede. Okay, dis hoe hy lyk. As hy vir jou te min lyk, die watertjies, dan kan jy maar nou nog 'n bietjie oorgooi. Nou nie te veel nie, maar jy wil nou net hê jou vleis moet lekker ruik. En ek het vergeet om vir julle te sê ek gaan nou laurierblare insit. Hou vas. Dis soos hy lyk. Jy gaan hom in 'n voorverhitte oond sit, so van so 200, en dan kan hy nou maar vir 'n uurtjie, kan jy hom nou maar net dophou dat hy nie brand nie, en dan is jou kos klaar. Ek sit hom gou-gou in die oond. Okay, daar's hy in die oond. En TikTokkers, hier is jou gereg. Heerlik reg om te eet. Geniet.